Goeiemôre, ek is Marlies. Was by die kinderkerk vanoggend gewees by die kleuters en ons het hierdie kwartaal gepraat oor verskeie wonderwerke wat Jesus gedoen het en ons het dit afgesluit vandag met die blinde man van Jericho wat nie kon sien nie en wat toe gehoor het dat Jesus in die dorp is en Jesus gaan opsoek het en gesê het, Jesus, help my. En Jesus het hom gevra, waarmee moet ek help? Hy sê, Here, ek wil sien. En Jesus het vir hom gesê, gaan, jou geloof het jou gered. En ons het vir Bartimeus gemaak, met die skille op sy oor, en toe Jesus hom gesien het, het die skille afgeval en hy kon sien. Geen vir Felicia. Hallo, ons was by die Bukkelwurms en ons het ook een ander wonderwerk bespreek met die kleinkies. Ons het vir die groot piknik saam met Jesus gepraat en ons het eintlik 'n kospakkie gemaak en ons het gepraat van die seentjie wat ook net sy kospakkie van 5 broodjies en 2 vissies gedeel het en Jesus het dit net genoeg gemaak totdat almal versorg was en alles selfs oor. En Jesus is werklik die God van wonderwerke gewees. Goeiedag aan al die ouers. Vandag was ons afsluiting vir hierdie kwartaal en ek wil net sê verskriklik dankie vir 'n wonderlike kwartaal dat julle julle kinders getrou gebring het. Ons het baie geleer, baie saam gesels, die Here se naam groot gemaak hier by die kinderkerk. Vandag by die graad 1 tot 6 het ons geprys en worship en lekker saam gesing en in die groepe gekuier en teruggedink oor die kwartaal terwyl ons lekker saam roomys geëet het. Ek sien julle die 14de Julie en ek hoop die van julle wat hier is dat julle bietjie ook saam met julle kinders die erediens gaan bywoon. Vir die wat weggaan, mag julle ook veilig terugkom.